Goeiemôre aan almal wat vanoggend saam luister. Ons is besig hierdie week met die tema Die Here maak alles nuut. En vandag wil ek graag vir ons 'n gedeelte lees uit 2 Korintiërs 5 vers 17. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby en die nuwe het gekom. Ek gaan dit weer vir ons lees. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby en die nuwe het gekom. God se nuutmaak is persoonlik. Dis nie net iets wat met die wêreld gebeur nie, maar is iets wat met jou gebeur. As jy aan Christus behoort, het jy al reeds 'n nuwe identiteit. Jy hoef nie eers eendag in die hemel nuut gemaak te word nie. Jy is nou al reeds 'n nuwe skepping. Die probleem is, ons voel nie altyd nuut nie. Ons ervaar soms die ou skuld, ons ou gewoontes en ons ou vrese. Maar God se waarheid gaan nie oor hoe jy voel nie. Dis oor wat hy sê. En hy sê, jy is nuut. Die ou dinge, ons skuld, ons skaamte, ons sonde, dit het nie meer die laaste sê nie. Want God het iets nuuts begin in jou en hy sal dit klaarmaak. Hou vas aan daardie waarheid. Al voel jy nie elke dag nuut nie. Jy is nie meer wie jy was nie. Jy is nou nuut in Christus. Kom ons bid saam. Here, ek loof U vir wie U is en dat U gekies het om my nuut te maak en om 'n verhouding met my te hê. Here, help my om U waarheid bo my gevoelens te kies en om te leef asof iemand wat nuut is in Christus. Here, en dat ek vry is, geliefd is. Here, en dat dit hoop vir my kan wees. Here, dankie dat ek dag tot dag uit U hand kan leef, die almagtige God en my hemelse Vader. Amen.